way, boys. Fucking kan nie die game speel sonder 'n mic nie, julle. Julle moet bietjie 10-4 raak, hoor. Ja, aangesien ons nou nie mics het nie, kom ons gaan vrek nou maar. Die bitch. Ek kan iemand skiet wat stil staan. Sonder plates. Niks niets nie, my stupid spanmaats fok rond, want hulle is 'n klomp fucking idiot. Nie 'n mic set nie, so kan nie die game speel as jy nie 'n mic het nie. Get a loadout, idiots.
Oopdiedoe, jy kan mense in die rug skiet, so wat? Maak jy nie goed nie, maak jy faggot. Wie camp nou die fucking loadout? Ja, jy klein camping hoer. Maak nie jou goed nie, jou fucking klein hoer. Goeie fuck, kry vir jou lewe, hoe is daai? Fucking pathetic, goeie etter. Een loadout lang al gekoop het, nou moet ons sikkel vir fucking loadout wat niks beteken nie. Top rond en gaan te keer, maar gebeur fuck al. Ja ja. Ek weet julle allemaal sit hier in camp, soos klomp klein fucking faggots, en julle kan nie die game speel nie. Ek like het om te sien wat gebeur as ek hou in jou pakkie inskiet. Nou ga jy nou nie meer so goed wees as wat jy dink jy is. Nou, achter jou is een, voor jou is een. Maar een van hulle se guns optel, want lyk my nie, ek gaan fucking enige iets kry nie. As daar ooit een gun is daar. Oh my fucking soul, was stuk heavy tots. Daar abonne. Snipe. The fucking great the game. Is nog steeds een tower. En laat een drop op Luidy. Troops in contact. Oh, shella. Throwing frag. Oh.
shotgun shell. He's bad. Make for target location. Nodig cash, drop cash so I can buy him. One on top of me. Hello, it's you, my bad. There's definitely people in this building. Bullshit, man. Yeah, bullshit, you fucking faggot. How come you are nasty? No, it's a spiel. We in the tree. Can you close it if any? That's on our mics. Okay.